Ongetiteld. Die ore wat moet hoor, eerder die oë wat moet lees. Iewers moet die ink vloei soos bloed in die muur. Van kindsbeen, tienergier, elke seun van kleintyd troeteldier tot vrou wees, 'n ma in gees, my lewe uitgelê met 'n gemartelde pen. Gedigte sonder klassifikasie, enige vaste rym en sommer net omdat dit is wat ek die beste doen. Ek dink wat ek probeer sê julle is elke bladsy is 'n deel van my. Of dit nou hartseer, geluk, vrede, mislukking bevat, die lewe kom met alles. Al wil ons altyd net die beste vir die wêreld wys. As jou hart vol is, loop dit makliker oor jou notaboek. Dit kom makliker uit, dit vloei. Al is jou ink soms deurskynend. Ek dink wat ek probeer sê is die mense wat nou groot is op poësie en digkuns en al daai goedjies gaan verstaan dat in daai kort stukkie het ek omtrent elke liewe reël gebreek. Maar dis digtersvryheid, so ek mag. Maar die punt wat ek probeer maak is, partykeer het ons digtersvryheid in ons lewe nodig. Want in vandag se tyd en era spandeer ons soveel tyd om die perfekte vir die wêreld te probeer wys. Of dit nou is deur TikTok, Facebook, YouTube. Ons almal probeer, of vir die ouer gardes wat nou nie so baie op die social media is nie, alles moet eksie perfeksie wees. As mense na jou huis toe kom, alles moet perfek wees. So ons straal hierdie, ons streef eintlik na hierdie ideaal van perfeksionisme. Jou huis moet lyk asof daar nie mense bly nie. Jou kar moet lyk of hy nog nie 'n dag lank gery het nie. Ons werk en ons gaan huis toe en ons vat die kinders skool toe en dis waaruit ons lewe bestaan. Maar wanneer laas het jou ink gevloei? Wanneer laas het wie jy is en dit wat jou jy maak vrylik uitgekom? En dis wat ek bedoel met soos bloed in die muur, dis inevitable. Wat gebeur as 'n mens opkrop en opkrop en opkrop? Eventually gaan jy ontplof. Ontplof, explode of implode. En albei is ewe erg. So ek dink wat ek vandag, die boodskap wat ek vandag wil gee, en ek dink eintlik al 'n rukkie, kry jou uitlaatklep. En of dit nou is om met die grassnyer gras te sny en vir jou headphones op te sit en Metallica of Korn te blaas, of dit nou is om die vacuum te stort en uit te jam op Karen Zoid, of jou rit werk toe of huis toe, jou wind down time na werk op flippin, ek kan nie aan een mens dink nie. Bok van Blerk, Robbie Wessels. As jy 'n Taylor Swift fan is, go for it. Terwyl jy huis toe ry, doen net iets om jou mindset terug te bring tot op normaliteit. Kry jou uitlaatklep en laat jou ink vloei. Al is dit deurskynend, want dis vir jou. Dit het nie nodig om te basyn op 'n sosiale media bladsy nie. Dit het nie nodig om vir enige iemand anders sin te maak nie, want dit is jou ink en is jou notaboek. Al is jou ink deurskynend en al sien niemand anders dit nie, kan ek jou beloof, jy as mens gaan soveel beter voel. En in jou lewensdriehoek is dit altyd God bo, man en vrou side by side, en jou kinders is in die middel, want hulle is omring deur God se liefde en mamma en pappa se liefde en God se beskerming. En Almal in daai driehoek gaan die verskil in jou lewe agterkom as jy ophou lewe asof jy nie regtig lewe nie. Kry jou ink uit, laat dit vloei en kyk wat se verskil gaan dit in jou lewe maak. En ek dink ek het dit besef, want ek wil al so flippend lank hierdie doen. En ek wil dit doen vir my, want dit is waarin ek voel ek goed is. En ek was te bang, want wat gaan die mense sê? Wat gaan die wêreld dink? Want nie almal verstaan poesie nie. Party van dit is baie metafories en dis goed nie almal verstaan dit nie, want elke liewe mens is goed in hulle eie dinge. Maar ek het myself altyd teruggehou en vir myself gesê, weet jy wat, jy is nie goed genoeg nie en dit is nie die regte tyd nie en jy vind mos nou maar 400 verskonings elke tweede dag. Maar wanneer is dit tyd? Wanneer is dit jou tyd om te doen wat jy wil doen, om jou uitlaatklep te kry? Nie almal van ons is in 'n posisie om in 'n werk te wees wat jou dream job is nie, nê? So kry vir jou 'n ding wat joune is en laat dit uitkom. Of dit nou is om te verf, te sing, al is jy hoe vals, want dis vir jou. Ek kan nie sing om my lewe te red nie. Maar glo jy vir my, vandag weer het ek en my dogtertjie gery en ek het full out gesing van Teen Jordaan, Krimmel en Baksteen tot by Engel en Meisie wat haar potlood kou. Ons het die agterhoede gedek, hoor. En jy voel beter, jy voel verlig en jy kan nie verstaan hoekom nie. Want al daai frustrasie moet uit. En die manier hoe ek dit doen is ek skryf. En dit het nie nodig om vir almal sin te maak nie. Al is daar een mens daar buite wat hierdie sien en wat dink, my volk, Elsie het 'n punt beet. Ek het 'n uitlaatklep nodig. My ink moet vloei. Dan sê ek, well flippin' done. En al is daar niemand wat hierdie verstaan nie of wat hierdie waardeer nie, ek doen. Want ek kry dit van my hart af en dit is my uitlaatklep. So do what you got to do to be you. Doen wat ook al dit is wat jy moet doen vandag om jy te kan wees. Om jou mindset en jou hart en jou emosies en alles terug te bring na normaliteit toe. Doen wat jy moet doen. Jy hoef nie perfek te wees nie. Ons almal slaap, poep, eet, lewe. Dis oukei. Jy mag lewe. Ons lewe immers net een keer. Jy weet, die Bybel sê altyd dat, of die Bybel sê dat probeer alles en behou die goeie. So doen wat ook al jy moet doen om jy te wees. Almal van ons het goed en sleg in ons. Die mense wat jy op 'n troontjie geplaas het en na opkyk, ek beloof vir jou, hulle het flaws. Die mense wat die vieslikste kriminele goed in hulle lewe aangevang het, ek beloof jou, hulle het goeie punte. Hulle het kinders, ma's, ouers, boeties, sissies wat die mooi in hulle gesien het. Want niemand in die lewe is net sleg nie. Maar hoekom streef na onrealistiese perfeksionisme en vergeet om te lewe? So ek dink wat ek vir jou wil sê sonder fancy leestekens en klomp A, A, B, B rympatrone is laat jou ink vloei, al is dit deurskynend, want dit is vir jou. Dit moet vir jou sin maak, dit moet vir jou lekker wees, dit moet vir jou goed wees. Kry jou uitlaatklep en vir die res van die wêreld sluit hulle uit. Ek sê nie word 'n kluisenaar nie, maar pas op vir wie jy die pen gee. Want as dit nie waarde heg aan jou lewe nie, dan is die ink nie meer deurskynend nie. As jy vir iemand die pen gee en dit is nie 'n positiewe, waardevolle invloed op jou lewe nie, dan is daai ink nie meer deurskynend nie. Want dan sien jy dit as permanent marker en dit is nie. Dis nie hoe dit moet wees nie. Vat daai pen terug. Skryf jou eie storie, skryf jou eie lewe en lewe ongetiteld. Dis al. Dis al wat ek vir julle wil sê, is lewe ongetiteld. Want ons lewe net een keer. En laat jou ink vloei. Laat dit vloei. Skryf daai boeke vol. Al is jou ink deurskynend. Moenie daai pen vir iemand anders gee nie. Nie eens Tipp-Ex gaan dit uithaal nie. So just do what you got to do to be you. Ongetiteld.